Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 8, die Nuwe Testamentiese hoop vir 12 tot 18 November. Hierdie week se gee teks vers vind ons in 1 Johannes 5 vers 11 en 12. En dit lees soos volg: En dit is die getuienis dat God ons ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12 ek lees weer. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, ons wil weer eens vir U baie dankie sê vir 'n nuwe dag. Baie dankie vir die lessies wat ons Saterdag kan saam bespreek. En ons wil bid, Here asseblief, ons weer kyk na die salige hoop dat U ons harte weer in die brand sal steek. Ons geloof en ons hoop sal versterk en ons het ook kan deel met ander. In Jesus se naam. Amen. Goeiemôre. Baie dankie dat u saam ons oorskakel vir vandag se les. Ons is by Woensdag 16 November met die geklank van die bassyn. En Ons gaan gou-gou kyk na 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18. Ons het al in hierdie kwartaalse lesse daarna gekyk. Maar kom ons lees 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 13 en kyk wat sê dit. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslaapenes nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslaapenes hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aasengel en die geklank van die bassein van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Nou wat interessant is. Ehm um, In 1 Tessalonisense 4 vers 14 het julle dit raak gelees wat daar gesê word. Dit sê wat as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het saam met hom bring. Nou dit klink asof dit hier sê Paulus sê hierso dat Jesus gaan die mense wat ontslaap het, ontslaapenes is, is die wat in die grafte is wat gesterf het. Dat wanneer Jesus gaan kom met die wederkoms dat hy die wat in die grafte is saam met hom gaan bring wanneer hy op die wolke kom. Met ander woorde saam met hom bring van die hemel af. En hierdie teksvers word gebruik om te sê diegene wat glo in die natuurlike onsterflikheid van die siel. Hulle sê dit bewys dan baie duidelik dat 'n Christusstyren se tweede koms die siele van die regverdige gedode wat reeds in die hemel by God is, saam met hom van die hemel af sal bring. En daar word geglo dat hierdie siele wat dan nou van die hemel afkom met die opstanding gaan hierdie siele verenig word met die liggame wat opgewek is. En dit is dit klink amper of dit so kan wees as mens na die teksvers kyk reg. Kom ons lees hom weer. Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat aan Jesus ontslaap het saam met hom bring. Maar is so belangrik om nie aandag te gee net aan een vers neem om altyd te kyk na die konteks. Maar dit wil voorkom. Ehm um, kom ons kyk eers in die boek Handelinge van die Apostels bladsy 2:5-8 lees ons hier volgende. Hulle het die lewens dus nou uit die Tessalonisiense Hulle het die lewens van hulle vriende versigtig beskerm sodat hulle nie moet sterf en die seën verloor wat hulle tydens die koms van die Here verwag het om te ontvang nie. Wat beteken dit? Dit wil voorkom dat die Tessalonisiëns was oortuig geweest dat die ewige lewe alleen aan diegene gegee gaan word tydens Jesus se wederkoms slegs diegene wat gaan lewe wanneer Jesus kom. Hulle het hierdie siening gehaat. So kom ons perlees gou weer die handelinge van die apostels en ons lees hierdie aanhaling klaar. Hulle het die lewens van hulle vriende versigtig beskerm sodat hulle nie moes sterf en die seën verloor wat hulle tydens die koms van die Here verwag het om te ontvang nie. Maar een na die ander is hulle bemindes hulle ontneem en hierdie Tessalonisiëns met groot smart vir die laaste keer die aangesigte van hulle dodes aanskou en ons kaars hoop om hulle in 'n toekomstige lewe weer te ontmoet. So hulle het geglo dat As jy nie lewe wanneer die Here kom by wolke nie, gaan jy nie opgeneem word in die hemel nie. En dit is wat Paulus hierso regstel, daarı van begrip. So met dit in gedagte, kom ons kyk gou-gou weer na 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking die onslaapenes nie so. Daar was onkundig wees oor die wat in die graf is. Het ons nou gelees het sodat jy nie treuer so die ander wat geen hoop het nie. So hier die doel hiervan is soort hulle hoop kan hê. En wat sê hy van hulle? Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Met ander woorde, nie saam met hom bring van die hemel af nie, maar wanneer Jesus kom, jy het die ontslaap en is gaan opwek. En ek gaan nou verduidelik hoe dit gaan gebeur en hierdie volgende woord. Dis hoekom dit belangrik is om altyd die konteks te lees van vers 15 dan. Want dit sê ons vir hulle deur die woord van die Here. Met ander woorde Jesus het dit vir hulle gesê. Dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here. So da gemente se weet wat gaan lewe wat in die wanneer Jesus kom by wolk. Enige mense weet dat in die grafte is, nê? Hy sê ons wat lewe tot by die wederkoms van die Here, die onslaap en is hoëgenaamd nie sal voorwees nie en hier kom dit want die Here selfs sal van die hemel neerdaal met 'n geroep met die stem van die aartsengel met die geklank van die besyn van God en die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan en daar's die hoop hulle gaan ook Jesus se wederkoms ervaar vers 17 daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle die word tog net opgewek is in wolke weggevoer word die Here te gemoet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. En dan sê vers 18 bemoedig mekaar dan met hierdie woorde sodat hulle hoop en bemoediging kan hê. En ek dink dat die wat in die grafte is, dat die wat Jesus gaan sien kom by wolke wat gaan lewe dat hulle voor hulle gaan wees nie, maar dat gaan een triomfantlike opsending wese, opwekking wese en hulle gaan ons saam met hulle die Here teëgekom het in die lig. Dis wat Paulus hierso sê. So hy sê nie hierson vers 14 dat want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat aan Jesus ontslaap het, saam met hom bring van die hemel af nie. Behalwe woorde, hy gaan hulle opwek. Hierso's 'n ander aanhaling van 'n nie-adventiste bron, dit's Jeffrey uit die Weimar. Hy, hy hy bespreek dit so. Hy sê Die rede waarom die Christene van Tesalonika hoop kan hê terwyl hulle oor die afgestorwe lede van hulle kerk treur, is dat God hulle, die afgestorwenes, saam met hom sal bring. Dit wil sê, hy sal hierdie afgestorwe gelowiges opwek en sorg dat hulle by Christus se wederkoms teenwoordig sal wees sodat hulle saam met hom kan wees. Dit impliseer dat daar nie een of ander nadeel vir hierdie afgestorwe gelowiges sal wees wanneer Christus verskyf nie verskyn nie, maar dat hulle saam met hom teenwoordig sal wees sodat hulle saam met die lewende gelowiges in die heiligheid van Sy te regkom kan deel. Is dit nie mooi gesê nie, né? Nee? Maar indien die siele van die regverdige gedodes reeds by die Here in die hemel is. Ek meen, hoekom het hulle hierdie liggame nodig as hulle reeds by die Here is? En hoekom het Ons staan die salige hoop nodig op die finale opstanding met Jesus se wederkoms. As die seele van hierdie mense rees by die Here is dit maak nie sin nie. Maar 1 Tessalonisense 4 vers 15 en 16 sê vir ons duidelik want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die onslaapendes hoegenaamd nie sal voorwees nie. Nou maak hierdie sin. Hierdie gedeelte ook baie sin hè. Want dit is daarıe iem um, daardie verkeerde siening wat hulle gehad het maar hy sê hierso nee ons wat gaan lewe wanneer Jesus kom ons gaan hulle nie iets voorwees nie hy sê wanneer die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep met die stem van die aartsengel met die geklank van die besyn van God en die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan en dan sê en daarna sal ons saam met hulle in wolke weggevoer word te Here tegekom in die lig en hierdie hoop op die finale opstanding Hierdie bedroefde Tessalonisiense getroos. En dieselfde hoop kan ook ons help om volle sekerheid te ondervind tydens die pynlike oomblikke wanneer die koue kloue van die dood ons geliefdes van ons af wegneem. En daarom wil ek hierdie wat julle deel hiermee afsluit met Titus 2 vers 11 12 en 13 wat sê: "Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn" En leer ons om die godeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoon regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die Grote God en ons verlosser Jesus Christus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir daardie salige hoop. Daai sekerheid dat ons gaan ons geliefdes weer sien. En as U ons kom haal hier in die as nie, maar wanneer U ons kom haal, Here ons saam met hulle uit te gemoed gegaan in die wolke. En Here U gaan ons huis toe vat weg van hierdie vervloekte planeet af. Na ons huis toe waar daar geen dood of lyding of pyn of hartseer sal wees nie. Dankie mos die Here dat ons kan vashou so aan daardie hoop. Dat ons kan weet Here dat ons ons geliefdes weer sal sien. En wanneer ons hulle weer sien ons saam met hulle. U hy gaan aanskou terwyl u kom op die wolke. Ons loof en ons prys U Here vir U plan van verlossing wat so mooi en so perfek is. Maar Here, daar's 'n groot dwaaling omtrent hierdie hierdie gedeelte in die Bybel. En ons wil U vra, het U ons gesal help, Here, om dit reg te verstaan en dan ook reg oor te dra aan ander sodat hierdie dwaaling emosse Vader geopenbaar kan word en die waarheid ontbloot kan wees. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Baie dankie vir elkeen van julle se gebede, vir die duimsopknoppie, julle kommentaar, julle bemoediging. Dit beteken regtig baie. Tot volgende keer. God se rykeseën.